Salomo het alles gereed gekry om die tempel te bou en al die boumateriaal bymekaar gebring op die plek waar hy moes begin bou. Toe het hy begin om die tempel te bou en die werk het mooi gevorder. Toe kom die woord van die Here na Salomo toe en hy sê vir hom: Salomo, as jy die voorbeeld van jou voorvader Dawid volg en hou by al die stipulasies en bevele wat ek jou gee, dan sal die seën wat ek beloof het aan Dawid, dit is dat daar altyd iemand op sy troon sal sit in die geslagte deur, as hy hom hou by die bepalings. En dan kom daar nog 'n belofte by. Die belofte is dat die Here altyd teenwoordig sal wees tussen die Israeliete en hulle nie in die steek sal laat nie. Dis daarom 'n kosbare belofte. Nou deur die Heilige Gees is die Here by ons teenwoordig en kan ons ook weet hy sal ons nie in die steek laat nie. Daar's 'n voorwaarde by dat ek nie die Heilige Gees moet bedroef of weerstaan nie, maar die Here is by ons. Soos die tempel in Jerusalem was simbool van die teenwoordigheid van die Here, so is die Heilige Gees wat in ons is, simbool en teken van die teenwoordigheid van die Here in ons en by ons. Mag jy dit as 'n werklikheid in jou lewe ervaar en mag die Here jou seën.